See him in the winter snow, pour for us on earth below. See the tender Lamb appears, promised from eternal years. Hail, ever blessed morn! Hail, redemption's happy dawn! Sing through old Jerusalem, Christ is born in Bethlehem. Say, holy shepherds, say, what's your joyful news today? Wherefore have ye left your sheep on the lonely mountain steep? Hail, the ever blessed morn! Hail, redemption's happy dawn! Sing through all Jerusalem, Christ is born in Bethlehem. Sacred infant, all divine, what a tender love was thine, thus to come from highest bliss down to such a world as this. Hail, the ever blessed morn! Hail, redemption's happy dawn! Sing through all Jerusalem, Christ is born in Bethlehem. Gemeente, julle weer, kom ons staan, sing saam met ons. Ray of love flickers in the sky, the tiny star lights away up high. All across the land dawns a brand new world. This comes to
So hierdie tyd van die jaar noem ons die Adventstydperk, ook die tydperk van die Kersseisoen. Vir ons as kinders van God is dit ook nou die begin van die Advent. Nou Advent tydperk is 'n tydperk in die kerklike jaar wat ons gereed maak vir die koms van Jesus Christus en vir die aanbreek van sy koninkryk. Dit is 'n tyd van afwagting, van opgewondenheid waarin ons bewus word van God se verlossing wat aangebreek het in Jesus Christus. Dis ook 'n tyd waarin ons hoor hoe die profeseë wat oor Jesus gesê is, waar geword het. So die goeie nuus het aangebreek, die evangelion het aangebreek. Die verlosser van die wêreld is gebore. Ons gaan vanaand daarna kyk deur na verskillende geskenke te kyk wat titels van Jesus se naam is. So elkeen van ons se naam is tog 'n van die mooiste woorde wat ons kan hoor. Hulle sê dat meeste mense hou die meeste daarvan om hulle eie naam te hoor. En wanneer jy iemand vir die eerste keer ontmoet, is dit ook die eerste ding wat hulle van jou weet, is jou naam. So baie keer weerspieël 'n naam ook, veral as iemand 'n bynaam het, dan weerspieël dit baie keer iets van sy persoonlikheid. En dan het almal 'n titel, meneer, mevrou, mevrou, ouma, oupa, advokaat. En daardie titel sê ook iets van dit wat 'n persoon doen of wie hy is vir ander mense. En so het Jesus ook name en titels gehad. En elkeen van hulle vertel vir ons iets van wie Jesus is, wie hy was en wat hy vir ons kon doen het. So vanaand gaan ons 'n bietjie kyk na wie Jesus was. Die eerste geskenk waarna ons gaan kyk, wie gaan vir ons die eerste een oopmaak? Maak vir ons daai geskenk oop. Jy kan maar opstaan en maak hom vir ons mooi oop, want ons kan sien wat sy geskenk is daarin. Goed, kom ons kyk, wat is daar binne? Is 'n Bybel, en wat nog? En Scrabble. Wat bedoel ons met Scrabble? Ons bou woorde daarmee, né? En hierdie is die woord van God. So die eerste geskenk wat ons kry is die Griekse woord logos, en logos beteken die woord van God. Dis 'n woord wat wêreldwyd bekend is. Mense kry ook 'n program, Logos, is 'n Bybelprogram. En dis 'n titel wat amper vreemd vir ons is en ook vreemd in die Bybel voorkom. Maar hierdie eerste ene is presies wie Jesus is. Kom ek lees vir ons in Johannes 1 vers 1 tot 3. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. So hierdie naam vir Jesus sê soveel meer as wat net hierdie woord, die Logos woord kan omvat en kan doen. Want Jesus was van die begin af al daar by die skepping teenwoordig gewees. Trouwens, alles het deur hom en is vir hom geskep. Hy is nie maar net 'n byvoegsel wat later as 'n plan B in die wêreld ingekom het nie. Hy was van die begin af deel van God se plan vir die wêreld en van die begin af bestem om ons verlosser te wees. Die Skepper God het mens kom word en onder ons kom woon. Die Skepper God, die almagtige, groote Skepper God, wat alomteenwoordig is, wat bo tyd en ruimte staan, het mens kom word en onder ons kom woon. 'n Ongelooflike voorreg. Miskien moet julle nou net, as die van julle wat wil gaan sit, kan gaan sit nou. As die wat nog wil bly, kan julle bly, maar dan moet ons julle net so op 'n hoopie hier by my kom sit. Die wat nog wil bly sit, kom bly sit hierso. Maar kom sit. Kom ons maak vir hulle plek. Ons gee vir hulle plek dat hulle sit net bietjie nader aan mekaar. Kom skuif bietjie hierso in. Ja, daar is hy. Hulle wil nie by hulle ouers gaan sit nie, is doodreg. Want dis geskenke, en hulle wil help oopmaak.
So lief het God die wêreld, hy gee vir ons sy seun, so word hy ons verlosser, ons middelaar en steun. We glo in Jesus Christus, o Laat sy en God.
Wie gaan vir ons die tweede geskenk oopmaak? Daar's hy. Die tweede geskenk. Kom ons kyk wat is die tweede geskenk. Jy moet opstaan dat ons kan mooi sien. Vuurtjies, goed. En wat nog? En 'n gloeilamp. Is daar nog iets in? Vuurtjies en 'n gloeilamp. Wat maak mens met 'n vuurtjies en 'n gloeilamp? Maak lig, dit brand, né? Daar's hy. Vuurtjies en 'n gloeilamp. Dis die tweede geskenk wat Jesus vir ons gebring het. Toe hy gekom het om lig te kom wees. Nou ons weet wat duisternis is. Julle weet wat donkerte is, né? Wie's bang vir die donkerte? Wie's bang vir die donkerte? Niemand nie. Ek was baie bang. Daar is een wat bang is vir die donkerte. Ek was ook bang vir donkerte toe ek klein was. Nou ons weet wat donkerte en duisternis is, né? Eskom help ons ook om te onthou om gereeld daaraan herinner te word wat donkerte is, né? Nou stel jou voor hoe donker dit was toe Jesus geleef het, toe daar nie eers skynsels was van lig wat in die wêreld teenwoordig was nie, toe daar nog geen krag was nie. Dat Jesus die lig is, beteken dat die duisternis wat geassosieer word met die bose en met alles wat sleg is, het hy nie net God kom openbaar aan ons nie, maar hy selfs ook die duisternis en die werke van die duisternis kom openbaar. Hy het dit kom verhelder, hy het basies die donkerte laat wegraak. Die oomblik as jy lig aanskakel in duisternis, dan verdwyn die duisternis. Jesus se koms na die aarde toe as lig, het die doodsheid en die bose kom uitwys en kom oorwin. En daarom lees ons in Johannes 1 vers 4 tot 5, in hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie. En Johannes 1 vers 9, die ware lig wat elke mens verlig, was aankom in die wêreld toe. Johannes 3 vers 19, die lig het na die wêreld toe gekom. En Johannes 8 vers 12, op 'n ander keer het Jesus vir die mense gesê, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Jesus is die lig. As ons hom volg, dan loop ons en leef ons in die lig wat hy vir ons gee. Matteus 2 vers 1 en 2. Jesus is in Bethlehem in Judea gebore tydens die regering van koning Herodes. En na Jesus se geboorte het daar sterrekykers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra, waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys. Die grootste ster wat ook die lig gebring het. En in Matteus 4 skryf Matteus en hy herhaal wat een van die profete geskryf het in Jesaja. Jy gebied van Sebulon en gebied van Naftali, aan die seekant en aan die oorkant die Jordaan, Galilea, waar die heidene woon. Die volk wat in duisternis woon, het 'n groot lig gesien, en hulle wat in die skemerland van die dood lewe, vir hulle het die lig opgegaan. En daarom vier ons die fees van die lig, want die enigste ware lig is Jesus Christus wat gekom het na die wêreld toe. Amen.
Wie gaan vir ons die derde geskenk oopmaak? Wie het ons net nou gesê? Reina. Kom. Wat is die een? Wol, 'n skapie, en nog 'n klein skapie, en 'n prentjie van 'n herder, en 'n bus. Right, so, wat is dit hierdie? So dit gaan oor 'n skaap en 'n herder, né? Sien julle? Klein skapie en 'n herder. Kyk hierdie ou cute skapie. Goed, so, dis die derde geskenk wat Jesus vir ons bring en dat hy gesê het, hy kom om vir ons die goeie herder te wees. Nou ons weet wat 'n herder is. Nie net omdat ons baie ervarings het van skaapboere in ons omgewing het nie, maar ook omdat ons almal Psalm 23 baie goed ken. En Psalm 23 het Dawid geskryf vanuit 'n perspektief waarin hy die beste herder wat hy ervaar het in God kon neerskryf. In daardie bekende Psalm sê Dawid, wat is 'n perfekte herder? En stel hy God as die perfekte herder aan ons voor. En het julle geweet dat Jesus het ook Psalm 23 geken. In Johannes 10 vers 10 het Jesus daarbey aangesluit toe hy gesê het, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. So die Here is ons herder en hy sorg vir ons en hy beskerm ons, net soos wat 'n herder doen vir sy skape. En hy maak seker dat die skape die beste weiveld het. En hy maak seker dat die skape bewaar word en beskerm word teen ongediertes. En hy maak seker dat die skape genoeg weiveld het. En as 'n skaap wegdwaal, dan gaan haal hy die skaap wat weggedwaal het. En dis wat 'n goeie herder doen. Hy sorg vir ons, hy beskerm ons. Hy laat ons selfs aansit aan 'n feesmaal. Hy het sy lewe vir ons gegee sodat ons die lewe in oorvloed mag hê. So Jesus se derde geskenk aan ons is dat hy gekom het om die goeie herder te wees. Little town of Bethlehem,
Baie dankie, jy kan sit. Milay, kan jy vir my ons die 4-1 oopmaak? Kom. Ons het nog 'n geskenk. Maak vir ons hierdie geskenk oop. Kyk ons wat sal binne. Kyk, sy lyk soos 'n engeltjie vanaand. Een kruis. Wat nog? Wat dink julle wat kom daarin? 'n R. En dan weer daar aan die einde? Nog 'n R. Dis hy. Verlosser. En 'n kruis. Dis die 4de geskenk wat Jesus vir ons bring. Dankie Milay. Kom sit sommer daar neer. So dis die 4de geskenk. Die profeet het uitgesien na die dag wanneer Israel verlos sou word. Wil jy nou jou ma toe gaan? Dis reg. Janie, waar is jy? Kom. Daar's pappa. Sien jy, daar's pappa. Sien jy hom? OK, gaan. So die 4de geskenk wat Jesus vir ons kom bring het toe hy na die aarde toe gekom het, is hy het gesê dat hy die verlosser is. En die profete het uitgesien na die dag wanneer hierdie man wat hulle geweet het eendag gaan kom, wat vir hulle die verlosser sou wees, sou aanbreek. En is amper soos 'n tweede maal wat hierdie verlosser vir hulle uit Egipte in Exodus uit Egipte uit sou gelei het. En toe kom Jesus, die Messias, die verlosser. Nie net hierdie keer van Israel nie, maar van die hele wêreld, van almal van ons. Hy is die verlosser omdat hy die gebroke verhouding wat tussen mens en God, wat al van die sondeval deel van menswees is, kom herstel het. Hy kom verlos ons van ons sondeskuld en hy kom herstel die verhouding met God. So lees ons in 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 19. Iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die versoening toe vertrou. En die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en die mense hulle oortredinge nie toegereken het nie. 1 Johannes 2 vers 2. Hy is die versoening vir ons sondes en nie net vir ons sondes nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Johannes 4 vers 42. Ons glo nie meer op grond van wat jy vertel het nie, want ons het self na hom geluister en ons weet dat hy waarlik die verlosser van die wêreld is. Lukas 1 vers 67 tot 69, toe Sagaria die kindjie se pa 'n visioen en 'n loflied gekry het. Toe lees ons daar, en Sagaria is met die Heilige Gees vervul en het as profeet gesê, lofwaardig is die Here, die God van Israel, want hy sy volk in genade opgesoek en vir hulle verlossing bewerk. 'n Sterk verlosser het hy vir ons laat opstaan uit die huis van sy dienaar Dawid.
dan is daar nog een geskenk. Wie gaan hom vir my oopmaak? Kom, vat sommer vir jou. Jy is die naaste, né? Right, ek sal hom vir jou vashou. Hoe lyk hy groter as die ander, né? Kom ons kyk, wat is hierdie? Wat is hierdie? 'n Prentjie van 'n kind by God, né? Die seun van God. Seun van God. Daar is hy. Dit is die 5de geskenk, is dat Jesus vir ons kom sê het, hy is die seun van God. Omdat hy God is, wat as mens aan ons geopenbaar is. Hy is nie verwek soos 'n gewone mens uit 'n vrou nie, maar deur die kragtige werking van die Heilige Gees. En hierdie titel van hom as seun van God bevestig nie net dat Jesus 'n God is nie, maar ook dat hy die Christus is. En dit was een van die belangrikste temas vir 'n Jood in 2000 jaar gelede. Is nie maar net dat jy die seun van God of dat jy 'n profeet was of 'n gestuurde van God is nie, maar dat jy die Christus sou wees. En hierdie titel van Jesus as die seun van God bevestig daardie twee dinge, dat hy God is, maar dat hy ook die seun, die Christus is, die lang verwagte verlosser. En die disippels het hom ook so herken. In Matteus 14 vers 33 lees ons, die manne in die skei het voor Jesus gekniel en gesê, U is waarlik die seun van God. Lukas 1 vers 35 lees ons, en die engel het geantwoord, die Heilige Gees sal oor julle kom en die krag van die Allerhoogste sal oor jou toevou. En so die kind wat vir jou gebore word, sal heilig wees en hy sal die seun van God genoem word. Johannes 5 vers 18. Hieroor het die Jode nog des te meer probeer om Jesus dood te maak. Hy het nie net die Sabbatdag ontheilig nie, maar God ook sy eie Vader genoem en hom so met God gelykgestel. Hulle kla hom daaroor aan. Hy sê dit is wie hy is. Johannes 19 vers 7. Die Jode sê toe vir hom, ons het 'n wet en volgens die wet moet hy dood omdat hy hom as die seun van God voorgedoen het. Matteus 26 vers 63. Maar Jesus het niks gesê nie. Die hoëpriester sê toe vir hom, ek stel jou onder 'n eed by die lewende God, dat jy vir ons moet sê, is jy die Christus? En hier word albei die titels bymekaar gegooi. Is jy die Christus, die seun van God? En Jesus antwoord, dit is soos U sê. Jesus is ons grootste geskenk, want God het vir my en jou so lief, dat hy sy enigste seun vir ons gestuur het, en vir ons kom gee het, sodat ons weer die lewe kon terugkry. Jesus is die woord, eerste geskenk, wat mens geword het, die Logos. Hy is die tweede geskenk, die lig, wat die donker van die wêreld vir ons kom wegneem. Hy is die derde geskenk, die goeie herder, wat ons kom lei. Hy is die vierde geskenk, die lam van God, die verlosser, wat vir ons sondig gesterf het. En hy kom al hierdie name vir ons kom wees, omdat hy die seun van God is. Oh
nuwe gemeente, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees, die lig, die Logos, die herder, die Seun van God, die Verlosser, met julle wees en bly vir altyd. Amen. Julle word almal uitgenooi asseblief hierna vir 'n baie lekker tee en koekies. Eet goed hier 8 uur in die saal, so moenie verdwyn nie. Ons gaan almal saam lekker kuier vanaand. Dankie julle.